Ons toetrede lied is Psalm 125 vers 1 en 2. Ek kyk op na die berge, waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God, wat hemel en aarde geskape het, en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word die ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here, en dit word vermenigvuldig met die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy Seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van Gesang 199 verse 1, 2 en 3.
Kom ons belei ons geloof samen die kerk van alle eeuwen. Ik geloof in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, onze Heere, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaard het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kom ons sing gesang 265 verse 1 en 2, waarna u weer kan sit. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere, jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie.
Kom ons sing gesang 470 vers 3. Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing kom vanoggend uit die Ou en die Nuwe Testament. Uit die Ou Testament lees ons uit die profeteboek van Jesaja, hoofstuk 43 vanaf vers 14 tot en met vers 25, en uit die Nuwe Testament uit die brief aan die Filippense, hoofstuk 2, vers 5 tot 8. Die profeet is vanaf hoofstuk 40 af bezig om Israël se einde van hulle ballingskap aan te kondig. Sy vreugdevolle woord. Maar wanneer een mens hierdie aankondiging lees, dan bly die profeet terugverwys na die verkeerde pad wat Israël geloop het. En dan weet die mens naderhand nie meer nie, is die profeet nou besig om hulle heil aan te kondig, en of is hy nou besig om eintlik te sê dat die saak tussen hulle en God nog nie reg is nie. Luister na die skrifgedeelte. So sê die Here, julle verlosser, die Heilige van Israël, om julle ontwil stuur ek iemand teen Babel, en laat ek al sy inwoners, die Galdeërs, vlug met dieselfde skepe waarop hulle hulle vroeër beroem het. Ek is die Here, julle heilige God, die skepper van Israël, julle koning. So sê die Here, hy wat 'n pad gemaak het deur die see, 'n deurgang deur die magtige waters, hy wat strydwaans en perde laat optrek het, 'n leer op volle sterkte na sy ondergang toe. Hulle kon nie weer opstaan nie. Dit was klaar met hulle. Hulle is soos 'n lampet uitgedoof. Maar moenie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stil staan nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Ek maak in die woestyn 'n pad
Ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. Die wilde diere sal my vereer. Die jakkalse en die volstruise, omdat ek water gee in die woestyn, riviere in die droë wêreld, om my volk, my uitverkore volk, se dorst te les. Dit is die volk wat ek vir my geskep het, een wat my lof sal verkondig. Maar jy het my nie aangeroep nie, Jakob. Jy het nie moeite gedoen om my te dien nie, Israel. Jy het nie vir my klein vee as brandoffers gebring, my nie met offers vereer nie. Ek het jou nie belas met graanoffers nie, jou nie die moeite aangedoen om vir my wierookoffers te bring nie. Jy het nie geld uitgegee om vir my wierookoffers te koop nie, en jy het my nie met die vet van offers verkoop nie. Inteendeel, jy het my belas met jou sondes. Jy het my moeite aangedoen met jou oortredinge. En toch is het ek wat jou opstandigheid vergewe. Ek is getrou aan myself. Ek dink nie meer aan jou sondes nie. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat nie gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vastklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, ontdaan van alles wat ons is en alles wat ons het, staan ons voor U. Niks het ons met ons in hierdie wêreld gebring nie. En uiteindelik sal ons met ons heen gaan uit hierdie wêreld, met ons niks saam kan neem nie. Al ons seëninge in hierdie lewe ontvang ons uit U hand. En wanneer hierdie stikkende wêreld oor ons loop, dan vou U bo ons gebede
ons toe in u sorgsame hand. Here ons God, ons bid vanochtend vir elke kind van u in ons gemeente. Ken ons elkeen, deur en deur. U weet alles van ons, ons vreugdes, ons bedes en ons swaar kry. Laat u Gees toch ons in ons elende troos. Laat hy ons na die hart optel en aan ons levensblijdskap skenk. Blijdskap, Here, wat so moeilik in hierdie wereld van ons te vind is. En so bid ons vir die res van die kerk reg oor die hele wereld. Vir elke kind van u, waar hy of sy ook in hierdie wereld mag swerf. Ons pleit dat u wil, soos dit in die hemel geskied, net so ook hier op aarde by ons sal geskied. Breek toch elke spies, swaard en kwaad. Laat die bose in homself verstrengel raak, homself tot niet maak. Maar skenk u toch aan ons ons dagelikse brood, dat ons bo ons wereld uit kan opstaan en kan lewe. Rig toch u oog en oor, tot ons elke keer, wanneer u na u seun aan die kruis kyk, en sy laaste woorde, van alles is volbring, wanneer u dit in herinnering roep. Sien ons toch, net om sy ontwil aan, ons Here en ons Redder. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens Gesang 241, al drie die strofes. Deur u seun skenk u genade, in geloof neem ek hom aan.
Broeders en sisters, ons het al in die verlede daarna verwys dat die profete baie keer baie eienaardige dinge gedoen en gesê het wanneer hulle van God hulle profesieë aan die volk oorgedra het. En so was Esegiël een van hulle wat baie snaakse dinge gedoen het. En wat uit die aard van die saak almal se aandag getrek het, wat na hom geluister het en gekyk het. So het hy op 'n keer al sy hare afgeskeer van sy kop en dit toe in drie hoopies verdeel. Die een hoopie het hy in die brand gesteek, en die ander hoopie het hy met 'n swaard so fyn gekap en al om die stad Jerusalem geloop en het so gestrooi. En die ander hoopie het hy sommer so in die wind laat wegwaai. Om vir die volk Israel te wys wat beteken, wat hou die oordeel van God in. Die volk gaan soos niks wees in God se hand, en hulle gaan soos niks wees as God klaar is met sy oordeel. En so lees ons byvoorbeeld dan ook van die profeet Hosea. Hosea tree in die huwelik met 'n prostituut. Almal het geweet dis wie en wat sy is. En hy bring by hierdie prostituut twee kinders in die wêreld. En hy gee aan elkeen van hierdie twee kinders 'n naam wat dui op die sonde van Israel. Dui aan hoe dat dit God grief. En dan kom ons by die profeet Jesaja. Hy staan nie so seer bekend dat hy eienaardige dinge gedoen het, maar die goed wat hy gesê het, soos ons skrifgedeelte vanoggend, het net nie mooi sin altyd vir die volk gemaak nie. Hier is die volk Israel nou al verbykans 70 jaar lank in ballingskap. Nou kan 'n mens net van jou oor jouself dink, as jy nou al vir 70 jaar lank slaaf van 'n wild vreemde man was, 'n heiden, 'n afgodsdienaar. Wat bly van jouself oor? Wat is daar enigsins by jou iets soos 'n toekomsverwagting? Hoe bly 'n mens aan die lewe in so 'n neerdrukkende lewensomstandighede? En wat het die Israeliete gedoen? Hulle het teruggedink aan die verlede. Hulle het vasgehou aan daardie tyd toe God hulle uit Egipte verlos het. Hulle het vasgehou aan daardie gebeure by die Rooi See, toe hulle droogsvoets kon deurtrek. Maar die Egiptiese leer toe verspoel en verdrink het. Hulle het teruggedink aan die tempel in Jerusalem. Hulle het hulle verkneukel in die goeie ou dae, toe hulle nog daar geoffer het en die liedere wat hulle daar vir God gesing het. Inteendeel, so het hulle in die ballingskap
het Psalm 137 sy beslag gekry, waar die volk van mekaar gesê het, as ek jou ooit mag vergeet, Jerusalem, mag my regterhand verlam word. En hulle het vasgehou aan die geskiedenis, teruggedink aan hulle ou aartsvader Abram. Daaraan gedink, hy het as 'n vreemdeling in die beloofde land gekom. Hy is as vreemdeling in die beloofde land dood, sonder dat hy die land in besit geneem het. En dis waaraan die volk bar, tydens hulle jarelange ballingskap, so probeer vashou het aan die goeie ou dae. Hopelik gebeur dit dalk toch weer. En nou kom die profeet Jesaja vanaf hoofstuk 40 en hy bring die goeie tyding, die einde van Israëlse ballingskap is hier. Maar dan net sodra hy nou baie opgewonde van hierdie verlossing onder die Babyloniërs uitvertel, dan roep hy nou weer die volk se sondes op. Nou sê hy vir hulle, maar julle het nooit geoffer nie. Julle het nooit weer ook in die tempel gebrand nie. Wat doen hy daarmee? Hy sê vir hierdie volk, en dis nou die eienaardige, hy sê, slaan geen ag meer op wat in die verlede gebeur het nie, vergeet dit alles. Moenie meer terugdink aan daardie gebeure by die Rooi See nie. Moenie meer terugdink aan julle offers en julle liedere by die tempel nie. Hy sê, het is vir God asof julle dit nooit gedoen het nie. En nou kan een mens jouself hierdie verslaandheid op hierdie ballinge sy gezigte voorstel. Eers kom die profeet en hy roep hulle by mekaar met hierdie goeie nuus. Die einde van julle ballingskap is nou hier. En dan hierdie verwyte. En dan boonop, vergeet alles van die verlede, sê hy, want julle het die hele tyd in die verlede God belas met julle sonde. 'N mens kan jou net daai verslaande indink. Is dit nou die tyd en die plek om nou daaroor te praat? En inderdaad ja, want hier kom, soos die skrifgedeelte sê, hier kom iets niets. Hy sê vir die volk, vergeet alles wat in die verlede gebeur, alles, om dit oor te vertaal na vandag toe, wat hulle moes hoor. Vergeet jou wonderlike troudag. En dan gaan sit jy vandag en jy dink na, wat het jy sedert jou troudag alles aan jou vrou gedoen? Wat het jy alles aan jou man gedoen? Wat het jy alles aan jou kinders gedoen? Gooi weg die mooie foto's. Maar gaan sit en dink, wat het jy met jou huwelik gedoen? Dis wat die profeet vir hulle sê. Gooi weg al jou kinderjare fotoetjies.
En dan gaan sit jy vandag baie mooi en dink. Wat het jy al jou ouers hierdie afgelope tyd, wat jy in hulle huis is, aan hulle gedoen? Gooi weg daar die foto's, toe jy belydenis van geloof afgelê het. Gooi weg daar die doopfoto's. Gooi weg jou bewys van lidmaatskap. Raak van dit alles ontsla. En dan gaan sit jy en dink, hoeveel keer jy voor jou vriende en collega's God verloon het. Hoeveel keer elke dag in hierdie lewe veronagsaam jy die lewe waartoe God jou oproep? En as jy dan nou van al die mooie dinge ontslaag geraak het, dan kyk jy na jouself en jy vra vir jouself, is dit nou hoe ek lyk? Want die feite van die saak is, al die verkeerde goed wat ons loop en doen het, staan. Immers, dink aan Adam en Eva. Die een verkeerde ding wat hulle gedoen het, staan vandag nog steeds. Al die verkeerde dinge wat ek geloop en doen het, staan vandag nog steeds. Lewensgroot. En as die volk Israel eers stil geword het, en hulle het gehoor wat die profeet vir hulle sê, kom die volgende sin. Want in vers 19 sê God, kyk, ek gaan iets nuuts doen. En wat is dit? God sê, ek gaan julle vergewe. Dis die punt. God dank waarop ek en u elke oggend en elke aand staan. God sê, ek gaan jou vergewe. En dan kom die oproep uit Filippense. Laat daar in jou dieselfde gesindheid wees as in Jesus Christus, die Seun van God, verneder homself om mens te word. En hy verneder homself verder om aan 'n veragtelike kruis te sterf. Want God het besluit dat hy sy kinders gaan vergewe. Broeders en susters, dit is die evangelie. Nie wie of wat ek is nie, of wie of wat ek al bereik het in die geloof nie, dat God besluit het om te vergewe. Mag die Gees tog gee, dat ons elke oggend en elke aand, as ons God se stem hoor, alles los
en net gaan. Amen. Ons slotgesang is gesang 245, die eerste, tweede en derde strofe. Ek was verlore in my sonde en van die goeie weg vervreem. Toch doen die Heer aan my die wonder om my as kind terug te neem. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly met u elkeen. Amen.